Hallo, ek is Philip Krause. Ek is 'n matriekleerder hier by WVHS Voortrekker in Bethlehem. En Afrikaans is my erfenis. Dis ek dink hierdie taal wat ons praat elke dag. Ons besef nie waar hierdie taal vandaan kom nie. En ek dink is regtig dis my gunsteling taal, want dis my eerste taal ook. En my gunsteling skrywers en kunstenare is verseker PG Du Plessis en NP van Wyk Lou, en ek is baie lief vir Anton Goosen en David Kramer. En ek is lief vir RSG, en my gunsteling woord is verseker pragtig. Hy gly net van die tong af, soos meeste woorde in Afrikaans. Dis wat dit sulke lekker taal maak, en ek is bly om te sê ek kan sien hoe hierdie taal 100 jaar oud word en mag daar nog 100 jaar wees. Hallo julle, ek is Ermarie Botha, ook 'n matriekleerder hier by Bethlehem Voortrekker Hoërskool. En ja, Afrikaans sal ek sê is verseker deel van my menswees. Dis die taal waarin ek dink, die taal waarin ek droom, die taal waarin ek leer en ook die taal waarin my ouers wysheid aan my oordra. En as ek nou my gunsteling boek in Afrikaans moet uitlig, is dit verseker die voorgeskrewe boek wat ons hierdie jaar doen, Onderwêreld, geskryf deur Fanie Viljoen. En dis maar net 'n boek wat van die begin af 'n greep op jou het, en ja, Afrikaans is 'n taal vol taaljuwele en ons kry al hoe meer nuutskeppings en dis maar net 'n taal wat aanhou groei en is baie opwindend. So ja, Afrikaans is 'n lekker taal. Hallo julle, my naam is Sipho Mwamba. Ek is in graad 12 hier by Bethlehem Voortrekker Hoërskool en ek hou baie van Afrikaans, want ek voel meer kreatief as ek Afrikaans praat. Dit is 'n baie pragtige taal en ek voel dat 'n mens kan self meer uitdruk deur die eenvoudige kuns van skryf en praat. So my gunstelinge idiom in Afrikaans is die kweel is deur die kerk. Ons het dit hierdie jaar in die klas geleer. Ek praat eintlik 3 tale. Ek het gehoor dat as 'n mens meer tale praat, maak dit 'n mens meer sterk. Ja, ek praat Tsonga, Engels en dan Afrikaans. Afrikaans is net 'n pragtige taal, ryk met kultuur en geskiedenis, en ek hou baie van dit, want dit laat 'n mens net meer kreatief voel. Ja. My gunsteling Afrikaans woord is doeltreffend, want dit voel net soos 'n baie, ja, dit gly. Ja, dit vlieg. Ja, so, baie dankie. Ja. Ons wil dan net vir Afrikaans sê baie, baie geluk met julle 100ste verjaarsdag. Viva Afrikaans! Viva Afrikaans! Viva Afrikaans! Viva Afrikaans! Ja. Viva Afrikaans!